Ek gaan 'n video maak, want ek het lank terug en ons het eintlik baie footage van die vakansie, maar ek het actually net nie die kapasiteit om soos alles te download nie en ek het seker die tyd, maar ek het nog nie die lus daarvoor gehad nie. Maar my naweek het significantly 'n turn gevat. Soos jy kan sien, is dit all red. Oh ja, dan moet ek dit onthou. All red means Valentine's en ja, ek het dit gevoel, so eerstens is ek alleen die naweek. Want ek gaan nie Johannesburg toe nie. Dit is vrek expensive en Dries gaan nie hiernatoe kom nie, want dit is vrek expensive. En ons sien mekaar in any case binnekort. So ons het besluit ons gaan nie dit doen nie. Ons het ander verantwoordelikhede. Maar toe dink ek, ek wil vir my oupa gaan kuier, want ek is regtig baie lief vir my oupa en ek mis hom ongelooflik baie. En hy is in Mosselbaai. So Mosselbaai is wel 5 ure weg. So dit gaan 'n lekker roadtrip wees. Ek gaan alleen ry. Ek het letterlik gisteraand besluit. Ek het hom gisteraand gebel en ja, ek gaan dit môre doen. Ek gaan net vir 'n dag deurry nou, want ja, het gaan beter wees vir net een dag hier deur gaan. Maar ek gaan môreoggend 5 uur probeer ry, dat ek die meeste uit die dag uit kan kry. En môre Sondag seker so 12 uur se kant terug suiker. En ja, dit is wat ek gaan doen. En ek het gedink, what a better thing to make a YouTube video om bietjie myself te forceer om te vlog en klein porsies, want dit gaan soos 'n vinnige naweek vlog is. Maar eerstens, dit is Vrydag. Dit is Valentynsdag. Eintlik is môre Valentynsdag, maar ons celebrate dit vandag by ons werk. Ons het 'n workshop. So ek gaan dit ook 'n bietjie afneem en ek is super excited. Ah! I thought you guys were gonna be so badly. Are you gonna show your She was mom? like, just. Ek het letterlik net eers opgestaan, so ek gaan gou alle klere aantrek. Tande borsel en dan gaan ek in die pad val. So, yes. They gave you rifles, son. They gave you rifles and told you to close your eyes. Whoa. And now you perish. Daar sy in die klein karretjie. 90%, well done. Amper daar. Chickie, so ek pak hom nou so in, oupa. Ek vat nou hierdie klein dingetjie en dan pak ek hom so. Oeh. So nou het ek die mince eers bietjie warm gemaak. Net so bietjie, jy hoef nie baie nie. My wêreld. Maar ek het nou 'n klomp mielies en Maar jy moet nou nie papiertjies gebruik vir net nie. Nee, ek gaan nie verniet nie. Dan gaan ek hom nou so draai. O, okay. Maak hom nou toe, so toe en dan toast jy hom nou. Oh, very nice. En dan gaan ek hom net Moet nou ek vir jou omdraai. kookolie gee? Nee, ek het sommer botter ingesit, O. dankie, oupa. Is dit reg? Wat is? Is dit reg? Waar kom jy vandaan? Wat? Nee, ek dacht die gekraakte ding, maar dis 'n ysterdeksel so. O. Dis maar net my imagination. Is jy vir weer aan die eet? Ja, natuurlik, ouma. Anders eet ons net chippies. Nee, beskuitjie. Nee, baie dankie. Ek wil nie 'n beskuitjie hê nie. Oeps, ekskuus. Ek het 'n mooie dingetjie, is die, maar hy is die koelste. Dis lekker, daai ding. Wat maak jy? Ek maak hierdie klein snack tortillas. Dan vou jy dit so op, dan het ek min saamgebring wat ons nou net so invou. So ouma gaan nou sien. Okay. Hy toast nou aan die een kant en dan gaan ons hom nou toast aan die ander So kant. julle gaan nou lekker eet. Wil ouma ook hê? Nee. Baie dankie vir my nie. Nou kom nie. Ek eet ook die hele dag. Ek kan nie. Al wil ek, ek kan nie. Ek eet ook die hele dag, maar nee, ja, ek sal weer so eentjie gaan stap. Ja. Maar jy het lekker gestap. Weet jy wat tot waar hy hek is? Ja. Waar daar groot huis met pilare is. Tot in daai sirkel gestap. Mooi. Dit was, jy kon dit voel, maar toe ons terug kom, was het 50. O ja, en afrol. Ja, die wind van agter af. Ja. Dis ek wens ek kan hierdie koekoek reg kry. En hier kom maak ons ja. Dis ek. Ja, die mens is gaar, nee. Ja. Ek het darm klaar gaar gemaak alreeds by my huis. Okay. Nee, anders sou ek dit nie net so ingesit het nie. Anders gaan dit nie lekker proe nie. Myself skop, ek moet die ding vat nou oom. Sonnie. Jy moet hom vat, my skat. Ja, ek moet. Sê dit elke week. Ja. En hoorie, jy sal as jy klaar is, dan gaan sal daar aftrek, nee. Anders is die Die son blinders. môreoggend, ja, Ja, ons sal dit aftrek. as jy klaar is. Ja, ek het net nou 'n bietjie opgetrek dat ons Nee, die mooi view kan sien. Dis baie reg. Ja. Baie baie mooi. Ek dink ek moet nou loop. Okay. Klink nou werk. Wie gaan jy die werk steek? Want dan sê net vir my wie staat persoon. My hand is nou seer. Nou, ja, Nie nou nie. ek voel so jammer vir jou. Ja, ag dankie. Ek voel saam met jou. Ja. So ek wil net soos 'n lekker conclusion bring. Die naweek was regtig baie kort, maar dit was so lekker. Daar was baie goeders wat ek nie afgeneem het nie en dit is ook okay. Soos ek wou net in sekere dele regtig present wees, maar daar was 'n paar goeders wat ek soos gehighlight was, wat vir my die highlight was. Wat ek eerstens nie in het nie, is ek en my oupa het saam gaan stap in sy buurt wat so mooi was. En dit was vir my ongelooflik lekker net om saam met hom soos ja, net bietjie te gaan stap en te chat oor klomp verskillende goedjies, en ons het kaarte ook gespeel wat ek nie op het nie. Wat ook vir my so sulke sweet memories gebring het van die tyd dat ek by hom gekuier het in graad 9 en ons het letterlik die aand om kaart gespeel en oor so baie goedjies gechat en ja, it was just like nothing changed. En 'n ding wat ek 'n vinnige video oor het, is Sondag se diens. Ek het saam met hom gegaan na sy Kerk toe daar in Hartenbos en dit was so ongelooflik lekker en die worship liedjies popped off. En daar was, ek weet nie of julle op die video gaan kan sien nie, maar daar was soos net ou mense, soos almal was grys, almal was so sweet, almal was so vriendelik en ons het net, dit was vir my die grootste blessing om te weet ek kan hierso saam met my oupa staan en worship en soos, ja, net in bewondering wees oor die Here sy goedheid. En ons is in so verskillende lewensfases en alhoewel ons familie is, soos ons lewens lyk letterlik soos wêrelde uit mekaar uit in terme van roetines, in terme van soos waarmee ons osself besig hou, in terme van so baie goeders, maar een ding wat ons is soos unite is die Here. En dit was vir my net so special om te weet dat ek 'n oupa het wat die Here ken en die Here dien en dit het bygedra tot my eie geloof. So ja, dit was vir my regtig sulke groot blessing om hierdie naweek Mosselbaai toe te gaan en by my oupa tyd te spandeer en saam met hulle bietjie hulle lewe te explore. En ja, ek sal definitief weer so 'n video doen en ek hoop, ja, dit, ek weet nie, dat daar net soos 'n encouragement vir almal eintlik kan wees wat of enige iemand wat hierdie video kyk om bietjie by hulle oupas en hulle oumas in te check as hulle nog het. Of as jy oupa en ouma is, maak baie moeite met jou kleinkinders, want hulle waardeer dit regtig baie en party van hulle wil in hulle 20's by julle kom kuier. En ja, that is me.